Titsema het hom gestuur om 'n belangrike taakie vir haar te doen. Sy het hom gevra om na haar winkel toe te gaan en hom ook gevra om by sy tannie se huis te stop. Die winkel en sy tannie se huis was nie juis naby gewees nie. Tits het diep in die bosse van Noord-Zambië gebly. Om die taakie te verrig, sou hy met sy fiets dorp toe moes ry. Dit sou hom 'n hele uur neem om daar te kom en nog 'n uur om weer terug te ry huis toe. Dit was ook al reeds middag toe sy vir Tits gevra om te gaan. Tits wou terug wees voor dit donker word, want daar was leeu's en olifante en slange wat deur die bos beweeg. Hy het vinnig op sy fiets gespring en gebid. Liewe Heer, ek gaan nou dorp toe. Mag U my asseblief lei en veilig hou? Beskerm my van al die gevaarlike diere. U het my al voorheen beskerm. Ek weet dat U dit weer vir my kan doen. Amen. Terwyl hy op sy fiets dorp toe ry, sing hy sy gunsteling liedere. Hy het veral gehou van die lied Hy lei my, en hy het dit met oorgawe gesing. Toe Tits by die dorp aankom, het hy reguit uit die winkel gegaan en suiker, sout, kookolie en wasgoedseep gekoop. Daarna het hy na sy tannie se huis gegaan en die sak met klere vir sy ma opgetel. Maar die uitstapie het bietjie langer gevat as wat hy gedink het. Die son het al begin sak toe hy huis toe begin ry. Lang skaduwees het oor die grond geval en het begin donker word. Hy het ongemaklik gevoel. Hy sou nie veel kon sien in die donker nie. Daar was geen ligte langs die pad nie. Hy het slegs 'n klein flitsie by hom gehad, maar dit was nie helder genoeg om die pad voor hom te verlig nie. Tits het vinniger getrap. Hy wou by die huis kom voordat dit regtig donker raak. Toe sien hy 'n kort pad. Dit was 'n klein grondpaadjie wat deur die donker bos gekronkel het. Hy kan die kort pad vat en vinniger by die huis kom. Hy draai toe van die groot pad af in die kleiner donker pad in. Die son het gesak en die lug het donkerder en donkerder geword. Tits het vinniger en vinniger getrap. Toe gebeur iets baie vreemds. Maak nie saak hoe hard Tits trap nie, sy fiets wil nie vinniger ry nie. Hy het sy voete so vinnig as wat hy maar kon laat gaan, om en om gaan, maar sy fiets het al hoe stadiger gery. Hy het met al sy mag en krag getrap en toe kom sy fiets tot 'n stilstand. Hy was verstom en verward. Hy het vinnig sy flits uitgekry om na die fiets te kyk of hy iets kon kry wat fout was. Die ketting was in plek, alles het reg gelyk. Hy het selfs nog meer verward en verbaas gewees. Toe lig hy op met sy flits op die pad voor hom. Hy skrik so groot dat hy sommer begin bewe. Voor in die pad begin die flou liggie van sy flitsie op 'n groot slang skyn. Die slang was omtrent 4 meter lank en van links na regs oor die hele pad gelê. As hy bly ry het met sy fiets, sou hy bo oor die slang gery het. Tits het gebid voordat hy sy huis verlaat het en nou het hy weer gebid. My God, baie dankie dat U my lewe gered het. Ek bid nou dat hierdie slang sal weggaan, dat ek huis toe kan gaan. Amen. Toe hy sy oë oopmaak, begin die slang weg te seil en verdwyn die donkerte in. Tits het teruggeklim op sy fiets en die pedale het perfek gewerk. Hy het vinnig huis toe gery. By die huis het sy ma met oorgawe presies vertel wat gebeur het. Ek kon nie verstaan hoekom die fiets nou vorentoe wou gaan nie, het hy gesê. Maar nou weet ek, God het my fiets teruggehou om my te red van die gevaarlike slang in die donker digte bos waar daar geen huise is nie, sodat niemand gewees het wat my kon help nie. Maar God het my lewe gered. Sy ma was so bly dat God haar seun gered het en sy het hom bedank vir sy liefdevolle beskerming. Maar van daardie dag af het sy nooit weer vir Tits in die middag dorp toe gestuur nie. Nou stuur sy hom net in die oggende, sodat hy genoeg tyd het om voor donker terug by die huis te wees. Die 13de Sabbatskooloffergawe hierdie kwartaal sal help om kinders te leer van die God wat mense beskerm teen slange en gevaarlike diere. Baie kinders in Zambië, waar Tits vandaan kom, en ander lande in die suidelike Afrika Indiese Oseaan divisie sal hulle eie Bybel ontvang deur hierdie 13de Sabbatskooloffergawe. Dankie vir u beplande bydrae vir hierdie groot projek.